Goeiedag, ek is Heléne Leonard en ons noem hierdie insetsel 'n koppie nuus. Ons kyk oor die volgende paar minute terug na wat Solidariteit in die afgelope maand of so aangepak of bereik het en ook na van die belangrikste sake waarvan ek en ook jy moet kennis neem. Solidariteit soek soos altyd na antwoorde. Ons is oplossingsgedrewe en ons bou self wanneer ander afbreek. Ons as gemeenskap vat mekaar se hande en bou vanjaar veral aan groot dinge. Op ons sosiale media sou julle die afgelope week of so die volgende gesien het. Soltek het sy nuwe koshuis, die plaashuis, bekendgestel. Dan word daar gemeenskapskole gebou. Ons noem die eerste daarvan Gymnasium Pretoria. En dit vat hande met die reeds bestaande uitnemende Afrikaanse skole sodat my kinders en jou kinders vry, veilig en voorspoedig kan groei. Ons onderwysstelsel ervaar presies dieselfde hindernisse. Solidariteit het hoeka op 26 Februarie 'n bella-beraad gehou, waar kenners in die onderwys die gevare en plan rondom wat bespreek was, met duisende onderwysers, ouers en algemene belanghebbendes gedeel het wat ingeskakel het om die beraad te volg. Ons mag nie die toekoms van ons kinders in die grepe van die staat laat vergaan nie. Ons sê nee en ons sal alles in ons vermoë doen om te keer dat ons onderwysstelsel en spesifiek ook Afrikaanse onderwys nie soos Eskom 'n totale ineenstorting onder staatsbeheer beleef nie. Dan is die datum van vanjaar se nasionale verkiesing uiteindelik bekend gemaak. Die aanloop en afloop van die tyd gaan ons behoorlik besig hou met politieke flaters en moeilikheidmakers. Ons hou die verkiesing en sy uitkomste dop en ons moedig mense aan om te gaan stem. Tog het ons lank terug al besluit dat ongeag die uitkomste ons sommer self ons toekoms bepaal. Dit kan letterlik nie anders nie, maar die besluit om dit te doen is tog tot 'n groot mate bevrydend. Ons sal self sorg dat die nasionale gesondheidsversekeringswetsontwerp nie ons dokters uit die land uitjaag nie. Die wet benodig net president Ramaphosa se stempel van goedkeuring en dan is die wetgewende proses voltooi. Solidariteit staan slaggereed met 'n groot hofstryd wat reeds vroeg vanjaar afgeskop het. Publieke steun bly egter so belangrik in ons stryd sodat ons kan bewys mense en medisy sê nee vir die NGV. Vir mense wat wel uitsien na die gratis mediese sorg, ons het ook nuus vir jou. Met die NGV gaan niemand wen nie. Nie die armes nie en ook nie die bevoorregtes nie. Ons het minder staatsinmenging nodig, beslis nie meer nie. En dit is veral so met die gesondheidsorg. Die begrotingsrede het ook ons natuurlik gewys dat Suid-Afrika glad nie in staat is om te betaal vir die NGV nie. En ons sien ook op die ou end, maak dit nie saak hoeveel geld jy wy aan 'n saak nie. Kyk byvoorbeeld Solidariteit se jongste onthulling oor die nasionale hoofkantoor van die SABD, wat onlangs met onmiddellike effek gesluit is, omdat die kantoor as menslik ongeskik verklaar is. Dit nadat miljoene uitgesit word vir polisiedienste. Solidariteit se regsnetwerk het in Februarie ook verder weerstand gebied teen planne om Afrikaanse toelatingseksamens vir prokureurs te skrap. Weereens met slegs die fokus van staatsbeheer. Afrikaans en die uitnemendheid van Afrikaans in sy instellings bly maar 'n groot irritasie vir diegene wat nie daarvan hou as goed werk nie. Maar ons hou daarom daarvan as ons mense in sy land werk. Daar is nog baie dinge wat vir ons wag die jaar. Maar ek, wat as jong mens en jong werkende elke oggend in 'n plek soos Solidariteit instap, is wraggies trots om deel te wees van 'n span wat daarna streef om my toekoms en my land te verbeter. Ek is trots dat ek my deel kan doen om net 'n verskil te maak, al is dit 'n druppel in die emmer. As ek en jy, elkeen daar buite, saam ons hande vat en julle ons versterk en ons hande versterk deur ons te ondersteun, word daai een druppel se volume darem baie groot. So pak ons die toekoms met selfvertroue aan. My naam is Heléne Leonard en hierdie was Solidariteit se koppie nuus. Tot weersiens.